Welkom by hierdie uitgawe van TLE SA se landbouspore. Die TLE SA bied al vir amper 20 jaar die jongboer kompetisie aan. En natuurlik het ons borge en vennote nodig om dit moontlik te maak. En nou vandag gesels ons juis met een van hulle, een van ons groot borge en vennote. Ehm Hulle is die Hatfield Motorgroep en hulle gee 'n bakkie vir ons boer wat wen. Ons jong boer, 'n bakkie om vir 'n jaar lank te gebruik met al die nuutste tegnologie en dinge en ons gaan nou 'n bietjie verder gesels met Chantel oor wat dit is en hoekom dit is. So ja, vandag gesels ons met die Hatfield Motorgroep se Chantel Potgieter en sy het by die pik geswat, sy het 'n BCom in besigheidsbestuur by die pik en sy het al van kleins af of sy was al jonk, toe was sy in die motor en die mynbedryf en sy het besluit saam met haar ma om in die motorbedryf in te gaan en want sy het tog altyd 'n passie vir dit gehad en dit was altyd haar droom om by 'n handelaar te werk en nou is sy by die Hatfield Motorgroep, ek dink al vir meer as 15 jaar. So ons sê vir jou baie welkom, baie dankie Chantel vir jou tyd. Dankie dat jy tyd vir ons gemaak het. Nee, dis 'n groot plesier. Dankie dat ek hierdie oomblik met julle kan deel en dat ons deel kan wees van hierdie wonderlike projek wat die TLE vir soveel jare al doen en dis 'n voorreg. Baie dankie, ek waardeer. Sê gou my Hatfield Motorgroep. So julle borg hierdie jaar, nou al vir die derde jaar in 'n ry, die wenboer se bakkie of sy voertuig. Vertel ons 'n bietjie meer van die voertuig. Wat maak hom uniek? Is dit 'n 4x4? Wat se toestelle het hy wat hom interessant maak? Wel, die eerste jaar het ons 'n P-series, 'n gewone GWM P-series gegee en toe verlede jaar met Vian 'n P500 gekry wat een van die nuutste bakkies op die mark was op daai stadium. En natuurlik is dit 'n Chinese fabrikaat en ons wil kyk hoe die boere met so 'n nuwe voertuig oor die weg kom en hulle vat ons maar voertuig deur al die passies op die plaas en deur dongas en slepe bees of slepe trekker of wat ook al hulle moet doen, laai voer. So ons het wou net graag gesien het hoe hierdie voertuig actually in daai omgewing homself bewys en wie beter om dit vir ons uit te toets as 'n boer wat ons land ken en ons situasies ken en dan ook vir ons eerlike terugvoering kan gee. So dit is maar hoekom ons dit gedoen het. Ons stel 'n nuwe produk bekend. Hierdie jaar as ons dit weer doen, is dit dalk 'n bietjie van 'n ander voertuig. Ek weet nie of dit weer die GWM sal wees en of dit een van die nuus is wat ons in die mark kan kry. Wow, dis baie opwindend. Ek is nogal jaloers, want ek het sy bakkie gesien, is 'n baie mooi bakkie daai met al daai knoppies en dinge. Sê vir my, wie presies is Hatfield Motorgroep? Watter fabrikate het julle alles? Want ek neem aan julle het nou nie net een nie soos jy nou gesê het. Ja. So ons het in 1998 toe begin het ons eerste handelaar oopgemaak in die Volkswagen wêreld. Hierso in Hatfield op die hoek van Francis Baard en Jan Showa, dit was altyd Duncan. En dit is waar ons begin het. En familiebesigheid, ons eienaar Brad Kaftel en sy vennoot Joe Mtumunye, hulle het die handelaars begin en kort verlang het ons begin uitbrei en nog 'n handelaar of twee bygekry in die Volkswagen en in die Audi wêreld en toe in 2021 die geleentheid gekry om nogal redelik vinnig uit te brei deur om 'n ander handelaarsgroep te kon oorkoop. En dit het toe die deure oopgemaak in Ford, Mazda, Isuzu, Suzuki, wat het ons nog gekry daarso? Haval, GWM Haval, en sedertdien sit ons al met 14 verskillende fabrikate wat ons onder ons vlag het. Baie van hulle van hierdie nuwe Chinese fabrikate wat in die land ingekom het. Interessant, baie dinamies, soos Jayco, Jetour, Amoda, en dit is goeie fabrikate vir ons om 'n addisionele en eksponensiële kliënt by te kan voeg tot op ons familie en want jy kan ook nou maar nie al jou eiertjies in een mandjie hou nie. Ek dink is soos wat die boere partykeer
dan plant hulle mielies en die volgende jaar plant hulle dalk lucerne. Ek weet nie, dit is mos maar jy moet die grond vars hou en nuwe goedjies probeer en dit het ons 'n paar jaar gevat om daarby uit te kom, maar ons is nou daar en ons kyk glad nie terug nie. Wow, ja nee, dit is nogal baie fabrikate. En sê vir my, julle handelaars floreer op toekennings. Ek neem aan hierdie fabrikate deel baie toekennings uit. Wat het julle onlangs gewen of wat waarvan kan jy 'n bietjie spog? So dit is lekker om te kan spog. Ons het vir die 11de jaar in 'n ry die Volkswagen groep van die jaar gewen. Ons het ook vir die 14de jaar in 'n ry die Audi groep van die jaar gewen. Ons het dan vir die eerste keer die GWM Haval groep van die jaar gewen. Ons Ford handelaars het handelaar van die jaar gewen en dan het baie van ons bestuurshoofde van hulle elke departemente nogal redelik baie toekennings ontvang. Ons een handelaar het nou by die Shanghai Motor Show in China ook die handelaar van die jaar gewen wat Jolian die GWM Jolian verkoop. Het ons handelaar daar 'n groot toekenning gekry, 'n wêreldwye toekenning. So dit is vir ons 'n groot voorreg om goeie mense en goeie handelaars aan boord te hê en die feit dat die fabrikate dit actually raak sien. Wow, baie geluk. Dis Dankie. tog al Dis al groot hulle kenning werk. daai. Ja. En op daai noot, so jy sê nou julle het in Hatfield begin en julle het nou 'n klomp handelaars regoor waar ook al. Het julle voetspore reg oor die hele land. Hoeveel kyk ons boere boer reg oor die land natuurlik. Waar kan hulle julle kontak? As hulle nou ek soek 'n bakkie of 'n voertuig of 'n mooi luukse motor, 'n Duitse motor daar van julle kant af. Waar kry hulle julle in die hande en waar oral het julle handelaarskappe? So, ons is meestal in die metros. Ons in Gauteng is ons natuurlik in Pretoria, Johannesburg, Sandton, Northcliffe, daai groter Gauteng. Mhm. Ons het handelaars in Pietermaritzburg, Pinetown, en Amanzimtoti. En dan het ons ook nou baie onlangs handelaars aangeskaf in die Wes-Kaap in Somerset West. Tygervallei en dan hopelik binne die volgende maand nog 'n handelaar daar naby die waterfront by N1 City, dis wat hulle dit noem. So ja, ons is op 'n uitbreidingsfase in ons bestuurs tydperk en hoop om nog handelaars te kry. Of ons nou in jou meer boeregemeenskappe gaan wees is redelik moeilik. Op hierdie stadium fokus ons maar op die metros en dit is waar ons is, maar ons lewer af landwyd. Is gereeld dat ons 'n voertuig op 'n trok laai en die kliënt vat aflewering by hulle huis, ons vlieg 'n salespersoon af, ons gaan haal hulle inruil voertuig. So alhoewel ons fisiese geboue in sekere areas is ons amper soos die World Wide Web. Ons kan enige plek wees. En ons kontakbesonderhede is alles op ons webtuiste en jy kan al ons voorraad daar sien, jy kan dienste bespreek. Ons het baie kliënte wat van Limpopo en Mpumalanga af dorp toe kom vir 'n diens, vir 'n dag en dan gee ons vir hulle 'n leenvoertuig. Hulle gaan kuier by die winkels, kuier by vriende en familie en kom haal hulle voertuig aan die einde van die dag en gaan dan terug huis toe. So ek dink nie daar's meer grense as dit kom by handelaars nie. Ons kan enige plek wees. So met ander woorde as die diens goed is dan gee ons as kliënte nie om te ry na goeie diens toe nie, né? Ja, maar jy hoef nie altyd te ry nie. Ons Ford handelaars het nou 'n nuwe diens wat ons lewer. Ons tegnikuste gaan na jou huis toe of jou werksplek toe en hulle kan actually jou voertuig daar kom diens. Hulle ry met die parte saam. Hulle het al hulle toerusting wat hulle nodig het en hulle kom doen die diens daar by jou huis of jou werkplek. So dit is ook selfs beskikbaar. Wow. Ja, dan ek sal vir my moet dalk oorweeg om 'n Ford te kry dan. In daai geval dat hulle vir ons hier by die kantoor kom diens. Sê gou vir my Julle jy het nou genoem julle het nou voetspore reg oor die land. So ek kan jou eintlik net bel of ek net enige van julle bel en sê luister, ek is op soek na hierdie voertuig en julle kom lewer dit af. So ek dink dis fantasties. Maar sê gou vir my hoe kry julle dit reg om te groei? Jy het net gesê julle is op 'n groeifase, julle is besig om te ontwikkel en nuwe handelaars by te sit. Maar die ekonomie daar buite leen hom nie noodwendig daartoe nie. Ek sien ons baie handelaars wat moet toemaak ongelukkig. Wat is julle sleutel tot sukses? Hoe kry julle dit reg?
Ek dink die groot stap was in 2021 toe ons uitgebrei het na ander fabrikate toe en nie net by ons Volkswagen en Audi besigheid gehou het nie. En ook om seker te maak dat mense weet dat die Hatfield Motorgroep filosofie is actually ingesement in die handelaars wat ons aangekoop het en wat nou deel van ons familie is. So die diens wat hulle ontvang het by ons Volkswagen handelaar wat Rated Number 1 in service is, wat bewysreg is deur ons toekennings wat ons ontvang het, bou ons voort in die ander fabrikate ook. En dan ook ons bestuurders, hulle handelaars is asof dit hulle eie besigheid is. So ons het 'n familiebesigheid en ons gee die vryheid van bestuur aan ons handelaars oop. So daar is sekere, maar hoe kan ek sê, hoofkantoor aangedrewe prosesse wat goeie besigheidsetiek is en besigheidsprosesse is, maar die persoonlikheid en die dinamika en die dag tot dag operasionele sukses van die handelaars is 100% geleë in die mag van die handelaarsbestuur. En ek dink omdat hulle dan entrepreneurs binne 'n besigheid kan wees, gee dit vir hulle die hoe kan ek sê, dit gee vir hulle die vrye teels om suksesvol te wees. En almal hoe kan ek sê, se doel is om die beste van die beste te wees. Wie wil nou in 'n besigheid werk waar ons nie suksesvol is nie? En ek dink dit is dalk 'n goeie of 'n rede. En dan ons ander rede is bemarking. So ons probeer regtig daar buite dat mense weet wie ons is, wat ons te koop het. Ons fokus baie met aanlyn. Hoe kan ek sê, ons pas aan by die verskillende maniere hoe kliënte koop en hoe kliënte dink. Jy kry die kliënt wat eers 4 keer 'n kar wil toets bestuur voordat hy een koop, en jy kry daar een wat aanlyn besluit hy wil die voertuig net koop, hy hoef hom eers te toetsry nie, hy het al 20 en hy het genoeg gaan lees oor die voertuig. So ons bied al daai verskillende maniere hoe die kliënte met ons kan besigheid doen. En ek dink ja, ons is baie aanpasbaar, en ja, ons laat die mense toe om suksesvol te wees, dink ek. Ja, ja, wat ek hoor is die aanpasbaarheid, die buigsaamheid van hoe jou kliënt dit soek. Daar sit Ja, nie een resep om dit reg te kry nie. So ek hou nogal daarvan want ja, mens pas mos maar aan by jou kliënt en wat sy of haar benodighede is, nou. ja, nee, Sê gou vir my definitief. op daai noot, het jy enige wenke vir ons boere? Dit of dit nou ons nuwe jong boere is wat nou inskryf en deelneem of ons bestaande boere. Ons natuurlik ons kyk na ons kommersiële boere. Het jy enige wenke vir hulle uit jou oogpunt of uit julle industrie waarna hulle kan kyk? Iets nuut op die mark of iets anders wat hulle dalk 'n bietjie 'n stappie verder kan voor die ander sit. Sjoe, dis baie moeilik. Ons verkoop voertuie wat in ander lande gemaak word en hierdie boere voer elke mond in hierdie land en in ander lande. So dis baie moeilik. Ek kan nie eers begin om te dink wat hulle elke dag doen nie. En ja, hats off na hulle toe en ek salute julle. Maar wat ek wel kan sê is ek het al gesien die boere wat ongelooflik suksesvol is, hulle vou hulle arms om tegnologie wat beskikbaar is om dit vir hulle makliker te maak, om risiko te beheer, of om te probeer analiseer. Ek weet van baie tegnologie soos sulke goed wat jy in die grond druk om te kyk hoeveel water daar is en hulle kan dit van hulle foon af stuur en as daar nie genoeg mannekrag is nie en hulle het die kapitaal om die toerusting te koop, stroopers, ek weet al sulke snaakse trekkers en goeders wat en ek dink jy moet besluit wat se formule werk vir jou, die kombinasie tussen tegnologie, AI, navorsing wat gedoen is, toerusting wat outomaties kan hardloop, sodat jy moenie net kyk wat jy gister gedoen het nie, want as jy die hele tyd doen wat jy gister gedoen het, kyk jy agtertoe en jy mag dalk struikel en val oor wat voor jou voete lê wat vandag daar is. So, ek dink jy moet ook nie met jou kop in die cloud lewe nie. 'n Boer is 'n boer en hy het 'n stand vir 'n rede, maar ja, gebruik tegnologie as dit daar is, moenie bang wees nie en vra, challenge yourself. Luister soms na die kinders. Ek dink ons nuwe generasie kinders weet baie, hulle wil slim werk, hulle wil nie hard werk nie, maar boer werk hard. Maar ja, ek weet nie, ek sal net sê, ja, hou jou oë oop, hou jou ore oop, vat 'n paar kansse, jy weet nooit wat gaan gebeur nie. En ek meen as ek moet kyk hoe dinge in die wêreld verander in die laaste 5 jaar en hoe mense besluite neem, en hoe mense
dinge doen. Hulle almal alles het verander. Jy kan nie dinge doen soos wat jy dit gedoen het 20 jaar terug nie. Dis maar wat ek dink. Baie dankie. Ja, ek dink is waar. Op daai noot, ek weet die boere, hulle oes nou al en plant en alles outomaties. Hulle hoef nie noodwendig eers in die stroper te sit nie. Mm. Het julle nou al sulke voertuie wat ons kan koop? Is daar so 'n bakkie waarmee ons kan boer sonder om in die bakkie te sit? Ons is amper daar. Wat die nuwe bakkie te karaoke. So jy kan karaoke sing terwyl jy boer. Ja, nee, dan kan jy 'n bietjie karaoke en dan begin ons 'n nuwe trend tussen die boere, die beste karaoke boer van die jaar of iets. Dit is vir my baie interessant. Ek het al gehoor van DVD's kyk en films kyk en Wi-Fi, maar karaoke is 'n nuwe ene. Julle sal tog vir ons moet wys hoe werk dit. Laat ons 'n bietjie dit kan toets. Hoorie, ek sê vir Ja. jou dankie. Is daar enigiets anders wat jy met ons boere wil deel? Ehm Ja, wat ek hulle wil met hulle wil deel is Hatfield Motorgroep is regtig bevoorreg om te kan deel wees van die TLE. Ons probeer nie in julle faces wees nie. Ons deure is oop. Julle is welkom om in te kom, by ons te kom kuier, met ons te gesels. As daar enigiets is wat ons kan doen om by te dra, moet julle vir ons laat weet. Hierdie is 'n klein manier hoe ons bydra sodat ons hierdie jong boere kan kry om deel te neem aan hierdie kompetisie, want dit is tog te al te lekker om iemand anders se voertuig te ry vir 'n jaar. Meeste van julle het voertuie, maar dan help dit bietjie om met iemand anders se kar te kan eksperimenteer. Ons gaan kyk of ons hierdie jaar 'n BYD Shark kan gee in plaas van 'n GWMP series. Dit is die nuutste bakkie op die mark. Die grootste bakkie verkoper tans in Australië. So hy doen verskriklik goed daar. So ons hoop ons het een vir hulle. Hy is bietjie elektries, so jy kan hom incharge en jy kan hom brandstof gooi. So hy ry lekker en hy word hoog gery. So dis 'n baie nice voertuig om mee te ry. En hy's 'n Shark. So ons hoop nie die blou bulle het 'n issue met 'n Shark te ry nie. Of die leeu's het 'n issue met 'n Shark te ry nie. Maar ja, dis alles exciting en dit is 'n voorreg om deel te wees van hierdie en baie dankie vir die geleentheid. Dis al wat ek wil sê. ons sukkel met krag in hierdie land. Jy het gesê die Shark is elektries ook, nie net elektries nie, maar jy kan hom inprop en ry. Hoe werk dit? Hoe hoe is dit? Ons sukkel met Ja. Eskom hier so in die land. Hoe gaan ons dit regkry? So dis 'n PHEV, is 'n plug-in hybrid electric. So met ander woorde, hy het 'n battery en hy het ook 'n brandstoftank. En dan as jy nou wel hy charge vol in 2 ure en dan as jy nou wel 'n probleem het en jy kom by die huis en daar is nie krag nie en jou voertuig het nog krag op, dan plug jy sommer die huis by jou kar in en dan kan jy vir jou koffie maak en 'n bietjie TV kyk en jou laptop en jou selfoon charge. So hy het reverse charging na jou huis toe ook. Wow. Ja, dis oulik. So dis sien, dis nog iets nuuts. Ek is so Dankie. altyd krikkerig vir nuwe tegnologie en batterykrag, maar alles leen om daartoe nou deesdae so. Dis nogal oulik om te weet. Baie dankie. Dankie vir dit. Nee, dis reg. Ons sê vir jou dankie vir jou tyd en ons sê vir julle spesifiek dankie as 'n groep, as 'n maatskappy wat kyk na ons boere, wat ons ondersteun met veral met hierdie jong boere kompetisie. En ja, ons kan nie genoeg vir julle dankie sê nie. So dankie vir jou tyd dat jy tyd saam met my spandeer het. Ehm Dan wil ek vir julle sê baie dankie. Dat julle dit gehoor. Maak seker julle gaan soek Hatfield Motorgroep op. Hulle is oral beskikbaar aanlyn, telefoonoproep ver. Ek seker ons sal die besonderhede hier onder aan die skerm sit en kontak hulle gerus vir kwotasie. Julle koop in elk geval bakkies, in elk geval karre. Kry 'n kwotasie. Ek seker hulle kan vir julle 'n baie goeie deal doen. En ja, ons sê vir julle dankie. En dan wil ons julle net herinner om in te skryf vir die jong boer kompetisie van die jaar. Die sluitingsdatum is die 20ste Junie, so is amper om die draai. So maak seker, daar's nog 'n paar plekke oop, so skryf gerus in en kom wys vir ons wat jy kan doen. Ons stel natuurlik die wenner bekend op 10 September by ons kongres, die TLE se kongres en daar gaan ons daai bakkie oorhandig. En ek is baie opgewonde om hierdie nuwe Shark te sien. Ek's nie 'n Shark nie, ek's van die Vrystaat, maar dis okay. Ek sal met hom ry as dit moet. Hoorie, baie dankie Chantel. En dan wil ons net vir julle sê Landbouspore is moontlik gemaak deur Boer Media en Edge Communications. Totsiens.